Jy het al ooit gehoor van die term shepherd tone? As dit vir jou onbekend vandag is, bly net vir 'n oomblik by my want ek weet ek het 'n openbaring van God afgekry en as ons dit gaan verstaan en as dit gaan oorvloei na aksie in ons lewe, gaan ons absoluut anders begin like. Nou, 'n shepherd tone is 'n klank illusie. Dit is 'n voortdurende stygende klank, maar in realiteit is dit eintlik net 'n paar klanke wat oor en oor en oor gespeel word. Dit het dieselfde effek, die illusie wat die Paul by 'n barbershop het. Kan jy onthou as jy al verby 'n barbershop geloop het, sal jy die Paul gesien het met rooi en blou lyne wat dit lyk asof dit styg en styg en stuyg styg maar in realiteit bly dit net op een plek. Dit is 'n elisie. Nou waaruit bestaan 'n shepherd tone? Kyk gou gerus saam met my op die bord. 'n Shepherd tone bestaan uit drie oktawe wat jy bymekaar voeg. Heel eers sal jy sien dit is 'n hoër oktaaf wat begin laag, maar dit gaan um, dit gaan weer en dit begin sag, maar dit beweeg al hoe meer harder Hier in die middel is net 'n gewone oktaaf. En dan aan die einde is dit 'n laer oktaaf wat van hoog na laag af speel. Nou as jy 3 hierdie 3 bymekaar voeg, klink dit so. mens kan hierdie sepertone laat speel vir ure lank en dit sal dieselfde effek hê dit gaan voel asof dit styg en styg en styg en styg maar in realiteit is dit net 'n illusie 'n manier hoe jou brein dit interpreteer nou hoekom praat ek hoekom begin ek om te praat oor die shepherd tone Wou, ek is bly jy vra my. Ek is absoluut oortuig dat toe Matteus sy evangelie geskryf het, wou hy die shepherd tone losmaak in ons. Dat daar 'n sekere lyn is in wat hy skryf, soos wat ons storie na storie na storie lees, word ons net nie meer vasgevang en word ons net meer in verwondering en opgewondenheid oor wat Jesus volgende gaan doen. Ons gaan kyk na Matteus hoofstuk 8 vandag na die seper tone, die lyn wat hy wil deurtrek soos wat ons storie na storie na storie lees en wat is dit? Die outoriteit van Jesus. Ek wil hê jy moet die volgende onthou dat outoriteit kan nie vertel word nie. Outoriteit kan net gesien word. As Matteus net vir ons vertel het dat Jesus rondgeloop het met outoriteit, maar nie vir ons gewys het hoe dit prakties lyk nie, sou ons nooit geweet het hoe om dit vandag in ons eie lewens toe te pas nie. En hoe doen hy dit? Onthou die Shepherdstone bestaan uit drie dele en in hierdie gedeelte reële hoofstuk 8 gee hy dit vir ons in drie gedeeltes: die Jesus wat genees, die gesag van Jesus en die krag van Jesus. Kom ons begin by Matteus 8 vers 1 tot 4. Jesus het nou net gepreek voor 'n groot skare mense. En soos wat hy afbeweeg het en weg van die skare afgeloop het, kom daar 'n man na hom toe en hierdie man is daar vir genesing. Maar hierdie man was Was hom 'n lotse man gewees. Hy het 'n vals siekte gehad. En as jy hierdie tipe vals siekte gehad het, het mense jou vermy. Mense wou nie naby aan jou kom nie. As hulle uitgevind het dat jy hierdie siekte het, het hulle jou letterlik verwerp en uit die dorp uitgegooi en uit die samelewing uit en jy moes op jou eie geleef het. So hierdie man het teen een vir jare lank al rondgehop. Die skrif sê nie vir ons nie, maar hy het al seker verlang rond geloop met hierdie velsiekte en hy het gesmag. Hy het gesmag nie net vir genesing nie, maar hy het gesmag na die aanraking van iemand. Want jy weet, niemand sou aan 'n um, melaatse man of vrou geraak het nie, want as hulle dit gedoen het, sou hulle onder die wet van Moses onrein verklaar gewees het en hier tussen die skare ons weet nie hoe dit die man by Jesus eintlik uitgekom nie hy was hy was absoluut nie tussen die skare nie want niemand almal sou weg van hom af beweeg het maar hy het seker iewers weggekruip en toe Jesus verby hom loop kom en hy spring voor Jesus en hy sê Jesus kan u my gesond maak as u wil Maar my gesond en hier is 'n ongelooflike reaksie wat Jesus gehad het. Jesus kyk na nou hom en hy sê ek wil en Jesus gaan en hy raak aan die man en hierdie is bitter belangrik jy moet dit nie mis nie jy sien voor die uiterlike genesing kon gekom het het Jesus geweet dat hy die aanraking van 'n persoon meer nodig gehad het as die genesing homself en soos wat hy die effek gevoel het van die aanraking kyk hy maar dan word ek gesond dan word ek gesond en hier is die ding as jy siek is weet net God wil. Jesus wil jou gesond maak. Hy kies nie net sekere mense nie, nee, hy wil kom in jou lewe in en hy wil jou gesond maak deur 'n aanraking van sy oortyd. Die tweede storie is waar ons dit lees in Matteus 8 vers 5 tot 12 waar ons sien die gesag van Jesus Daar kom 'n Romeinse offisier na Jesus toe En hy vra vir Jesus, Jesus, ek het 'n dienskneg wat baie siek is. Sal u hom asseblief gesond maak? En Jesus sê, natuurlik sal ek hom gesond maak, maar kom ek gaan saam met jou na jou huis toe dat ons hom kan gesond maak. Maar die ou skrik amper. En hy sê, nee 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 nee, nee, um u mag nie. Ek is nie waardig genoeg dat u in my huis in beweeg, dat u onder my dak inkom nie. Ek is 'n man van gesag. Ek is 'n man wat onder gesag staan en ek het self mense wat onder my staan en as ek vir hulle sê gaan, dan gaan hulle. As ek vir hulle sê bly, dan bly hulle. So al wat ek nodig het van U vandag is, ek het net nodig dat U die woord moet spreek dat hy genees is en ek gaan dit glo. Jesus kyk rond en hy en hy sê vir die skare, ouens bly net gou stil. Besef julle wat hier aangaan? Dit is ware geloof. Ek het nog nie iemand gesien wat so geloof soos hierdie man het nie. En hy sê vir daai Romeinse offisier, jou dienskneg is gesond. Dis omdat jy geglo het, jy kan maar huis toe gaan. Is dit is net ongelooflik nie. Die gesag van Jesus, nie net kan Jesus genees deur die aanraking nie, maar omdat hy rondloop met hierdie gesag, kan hy net 'n woord spreek en die omstandighede verander. Hy kan net 'n woord spreek en dan gaan daar genesing kom. Waar het jy in jou lewe nodig dat God dat Jesus net 'n woord moet spreek sodat goed anderste in jou lewe kan lyk. Ek weet die pandemie het ons het ons almal op 'n sekere manier getref op een of ander manier en meskien het jy vandag daai gesag nodig wat jy net na Jesus toe moet kom en sê, Jesus, ek het nodig dat U my situasie moet aanspreek want ek is hopeloos. Ek gaan glo dat dit gaan gebeur. Die gesag van Jesus. En nou kom ons by die krag van Jesus. Ons lees hierdie gedeelte in Matteus, ag, gaan dit van vers 23 af lees. Then Jesus God into the boat and started across the lake with his disciples. Suddenly, a violent storm developed. With the waves so high, the boat was about to be swamped. Yet, Jesus continued to sleep soundly. The disciples woke him up saying, Save us, Lord, we are going to die. But, the, but Jesus reprimanded them, Why are you gripped with fear? Where is your faith? Then he stood up and rebuked the storm and said, Be still. And instantly it became perfectly calm. The disciples were astonished by this miracle and said to one another, Who is this man? Even the wind and the waves obey his word. Jesus said for the disciples that the state owens. om na die ander kant toe gaan. Nou hulle het geweet die ander kant beteken nie net die ander kant van die water nie. Hulle het geweet die ander kant is waar die heidene, waar hulle woon en ons gaan nie waar hulle woon nie. Ons bly hierso waar dit gemaklik is, maar Jesus het geweet dat hy daai mense aan daai kant moet raak. En so sê hy vir hulle: "Kom, ons klim in die boot in." So klim hulle almal in die boot in en dit sê vir ons dat in suddenly and sad en lee 'n storm arose on the sea weet jy wat hierdie ouens was visser manne gewees en hulle was bekend gewees vir die see en vir die wind en hulle was verbaas gewees dat hierdie storm uit nêrens uit gekom het nie en hulle was gevul met vrees gewees hulle het gedink hulle gaan doodgaan die boot het gerik en die wind het hulle heeltemal ontkant gegooi en so kyk hulle maar waar's Jesus Jesus is aan die slaap hulle maak vir Jesus wakker dan sê Jesus ons is ons gaan dood gaan ons gaan dood gaan help ons sê en Jesus kyk na hulle en sê maar waar is julle geloof waar is julle geloof het julle nie het julle nie my genesing gesien nie het julle nie al my my gesag beleef nie hoekom twyfel julle julle gaan nie dood gaan nie waar is julle geloof En hier sien ons dat Jesus se krag geopenbaar word en hy kyk na die wind en die water en hy sê gaan lê. Maar hy sê dit op 'n manier, hy het dit beveel en hy het dit bestraf en die disippels op daai oomblik. Jy sien, dit is een Dit is een ding om gevul te wees met vrees, maar dit is 'n ander ding om heeltemal stomgeslaan te wees. Dink net dat dink net as jy in daai boot was, hoe moes jy nie gevoel het nie? Deur een woord wat Jesus sy krag uitbeoefen het. Val die waters en die wind. Hulle het nie geweet wat om te dink nie. En het met mekaar toe gedraai en sê wie is hierdie man wie is hierdie man wat tot krag het oor die winde en die waters En hoe nou kom ons by Matteus se laaste storie uit Onthou ons het gepraat oor Die genesing van Jesus, die gesag van Jesus en die krag van Jesus in die laaste storie om outoriteit oor te bring. Wys hy vir ons hierdie storie wat al 3 bevat. Kom ons lees wat hy vir ons wil vertel. Matthew 8:28-34. When he arrived at the other side in the country of the Gardanes, two demon possessed men coming out of the tombs met him. They were so extremely fierce and violent that no one could pass by that way. And they screamed out, What business do we have in common with each other, Son of God? Have you come to torment us before the appointed time of judgment? Some distance from them a large herd of pigs were grazing the two the, the demons began begging him if you drive us out send us into the herd of pigs and he said to them go so they came out of the men and uh, went into the pigs and the whole herd rushed down the steep bank into the sea and died in the water the herdsmen ran away and went into the city and reported everything, including what had happened to the men under the power of the demons. And the whole city came out to meet Jesus, and as soon as they saw him, they begged him to leave the region. Here the stories in the Yellow Neva Testament. wat in varke ingaan. En die varke kan dit nie hanteer nie en die varke verdrink hulle self. Dis 'n baie vreemde storie en mense hoor nie baie dat mense van hierdie gedeelte praat nie, maar as 'n mens eintlik besef wat hier gebeur het, is dit so mooi. Nou dis interessant dat Hierdie gedeelte opgeskryf is in Matteus se Evangelie, Lukas en Markus. Nou in Lukas en Markus skryf hulle net van een man en Matteus skryf van twee mans wat na Jesus toe gehardloop het wat demonies beset was. Nou die teologie glo die rede hoekom dit so is is dat Lukas en Markus net vou gepraat het oor die man, die een man wat met Jesus gepraat het en hulle die ander een uitgelos. Maar of dit nou een man is of twee gemans is, wat hier gebeur het was ongelooflik. Jy sien, hierdie was demonies besette mans. Hulle was boos gewees en omdat hulle boos was, was hulle uit die samelewing uitgeskop en keer op keer het hulle probeer terugkom, maar die mense het hulle net uitgegooi en uitgegooi en uitgegooi totdat op 'n punt geraak het dat hulle gesê het ons kan nie meer nie, ons gaan hierdie ouens moet pasmaak met kettinge en hulle vat hulle toe en hulle gaan bind hulle vas met kettinge by die grafte en so kom Jesus op die toneel waar hierdie twee mans na hom afgehardloop kom en die ander gedeeltes in die skrif Lukas en Markus sê vir ons dat hulle kaal was en hulle was vol snye gewees. So kry hierdie prentjie. Jesus klim uit die boot uit en hier hardloop twee mans wat aggressief is, wat kaal is, wat vol snye is, wat wat boos is na Jesus toe. En wat ons hieruit kan leer is, maak nie saak of dit boos is, wat dit of dit gebrokenheid is of dit seer is of dit pyn is nie die resultaat is altyd om na Jesus toe te hardloop die resultaat is altyd om na 'n hoër gesag toe te gaan wie Jesus is as jy iets boosheid in jou lewe en ek praat nie net van die moene nie ek praat van iets wat met jou gebeur het ek praat van die pandemie ek praat van die effek wat vandag dit wat daar buite aan gaan in jou lewe nou het as daar iets is wat jou pla maak seker dat jy reguit na die een wat outoriteit het die een wat gesag het toe hardloop en hy gaan die oplossing Brang. Dis interessant dat die laaste woorde wat ons gelees het wanneer hulle in die water was in die storm is, wat die disippels na mekaar gekyk het en sê, "Wie is hierdie man? Wie is hierdie man wat hy so kragtig het oor die natuur?" En die eerste woorde wat ons lees is die demone wat na Jesus toe kom en uitroep en sê, "Wat maak jy hier, seun van God?" Jy sien die bose het Jesus geken. Hulle het geweet wie hy was, hulle het geweet met watter autoriteit hy nou voor hulle staan, maar die disippels het dit absoluut nie geweet nie. Jesus gaan toe in 'n gesprek een van hierdie mans. Hy vra wie is jy? Hulle sê legioen, legion, wat beteken? Dis 'n Romeinse term van 3000 tot 6000 soldate. So ons kan beweer dat daar 3 tot 6000 bose geeste in hierdie twee maande was. En hulle was sterk en hulle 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 was aggressief geweest. Niemand wou in daai area in beweeg het nie want hulle sou hulle aangeval het. So dis dalk ook miskien hoekom hulle na Jesus toe gehardloop het. Hulle het nie geweet wie dit was nie. En die oomblik toe hulle voor hierdie autoriteitsfiguur Jesus, God homself kom, besef hulle iets anders te gaan nou gebeur en hulle sê: As u ons moet wegjaag, jaag ons na die varke toe. As u ons wil wegjaag, Asseblief stuur ons na die varke toe. En Jesus sê: Uit daai mense uit. En so beweeg hulle in die varke in en soos wat hulle in die varke in gekom het, het die varke absoluut mal gegaan en daar was 2000 varke gewees. Kan jouself indink hoe moet dit lyk like, as 2000 varke op een oomblik mal gaan en te kere gaan wat hulle net alles verwoes, vernietig en hulle self doodmaak om in die see into hardloop. Ek het baie vra oor hierdie gedeelte gehad. Hoekom jy's van die mans na die varke toe want jy sien hier is een ding wat jy nie moet vergeet nie die vyand wil nie grondgebied in ons lewens verloor nie. Niemand wou in haar area geloop het nie want hulle was bang geweest en so hierdie vyand geweet dat as hy nie in hierdie mans kan bly nie, wil hy nog steeds in die area wees. So hy vra, "Kom ons gaan in die varke in." Jy sien dit is bitter belangrik om hierdie te onthou. Die vyand wil nie grondgebied in ons lewe verloor nie. So as ons in een area wen, jy kan verwag dat die vyand nie net gaan terugstaan en sê, "Wel," omdat hy nou hierdie keer gewen het, gaan ek hom weer aanval oor 'n jaar of twee in nie jy kan verwag dat die vyand jou nog steeds gaan probeer vernietig en so toe hierdie keeste in hierdie varke ingegaan het sien ons absoluut die natuur van die bose onthou die mans was kaal geweest hulle was gestroop van alles geweest hulle was stikend kwies hulle wou hulle vernietig het hulle het hulle gesteel van die samelewing hulle wou hulle doodmaak en dis presies die effek wat ons gesien het toe dit in die varke ingegaan het hulle het alles maar alles verwoes vernietig gesteel en doodgemaak maar ons het hoop ons weet dat Jesus die finale sê het ons weet dat Jesus die outeer is en hy kan alles in 'n oomblik verander Nou hy hartklop al die varke en hulle is in die seën. En ek dink op daai oomblik staan die varkboere en hy dink, "Maar wat het ek verkeerd gedoen?" Ek het niks gedoen nie. Hier kom hierdie man van nêrens af, nee ek ken hom nie en hy praat net. Hy sê net uit en hier gaan al 2000 van my varke op een oomblik dood. Wie is hierdie man? Wie wat se reg het hy om dit te doen? En hy reageer so en hy hardloop in die dorp in en hy gaan vertel vir almal wat hy nou net gesien het. In mededrie kan ons ook leer dat soms goed wat met ons gebeur nie altyd regverdig gaan wees nie. Hierdie pandemie het gekom en dit het, het sommige mense se lewens verwoes. Werk verloor, inkomste verloor, familielede dalk verloor. Jy sien dalk nie meer jou familielede nie behalwe deur 'n skerm. Daar word van jou gesteel, daar word verwoes, daar word doodgemaak, maar weet net Hierdie, daar is 'n plan. Jesus is nog steeds in beheer. En hier, na nou, hy vir almal vertel het wat gebeur het, kom almal terug en hulle hulle is woedend want hulle ekonomie kan aan mekaar val. Die inkomste, die bron van die varkboer is nou weg. Kan jy nie dink vir hoeveel mense het hy kos gegee? En hier kom hulle by Jesus aan. En hulle sien dat hierdie months wat kaal was wat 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 vol van die bose was voor Jesus sit en hulle was weer mooi geklee en hulle sit voor hom. En hoe reageer hulle? Hulle wil Jesus wegjaag. Hulle wil Jesus wegstoot. Gaan net asseblief weg. Hulle hulle was bang vir hierdie autoriteit. Hulle het nie geweet wat om met Jesus te maak nie. Jy sien wie was meer belangriker vir hulle geweest? Die mans of hulle besittings. Wat was meer belangrik? Hulle inkomste? Dit wat hulle het? of hierdie twee mans wat stukkend was wat gebroke was en so moet ons ook deur dit besef dat ons gaan moet kies hoe ons gaan reageer as goed met ons gebeur ons moet onsself die vraag vra daai besittings daai werk daai inkomste wat ek nou net verloor het Is dit meer belangriker as God se doel in my lewe? Onthou God se doel in ons lewens. As jy daai vraag het, is altyd meensa. Dit is altyd liefde vir ander. Hulle het nie gereageer op hierdie twee mans wat hier staan nie. Nee, hulle het net gereageer op dit wat hulle nou net verloor het, hulle besittings. En so moet ons mooi kyk in ons eie lewens hoe ons reageer, want jy sien soms kom en en dit is belangrik om te onthou dat Het dit nie Jesus was wat die varke vernietig het nie? Dit het dalk so voorgekom maar dit was die bose wat vernietig het. Dit is absoluut hulle natuur. Dit is absoluut wat dit, dit hulle in jou lewe wil kom doen. Maar Jesus het 'n manier om daardeur te werk. Jesus het gewag. Dink net wat sou gebeur het as hulle almal daar aangekom het en gesê, "Wow, kyk, kyk, kyk hoe is hierdie twee mans, hulle is gered. Jesus, Jesus kan wonderwerke doen. Kyk hierdie autoriteit, kom ons nooi in Jesus. Doen doen volgende, doen nog werke in ons samelewing, maar nee. Hulle het Jesus weggestoot. Maar dis 'n goeie ding. Mense is altyd God se fokuspunt. Mense is so belangrik dat Jesus vlees geword het. Hier is iets wat jy dalk miskien nog nie in die skrif gesien het nie. Jy sien Jesus sê vir sy disipels: "Kom ons gaan na die ander kant toe hoekom?" Want hy het geweet daar is twee mans wat stikkend is, wat gebroken is, wat verniel is, wat vol snye is. Hy het geweet wat hy wou bereik het. Daar was 'n plan. En wat het gebeur op pad na die wonderwerk, op pad na die genesing, op pad na die oomblik waar hy gesag be beoefen het? Daar het 'n storm teen hulle gekom. En hierdie storm was nie net iets natuurliks nie, dit was absoluut boos gewees. Hoekom sê ek so? Jesus het opgestaan en hy het gesê, "Ek bestraf en ek beveel hierdie water om nou te gaan lê." As 'n mens mooi gaan kyk, Jesus bestraf en beveel nie natuurlike elemente nie, wat bestraf en beveel hy? Die bose. So die bose het absoluut probeer keer dat Jesus op die plek kon kom dat hy hierdie 2 mans vry gemaak het en hierdie is goeie nuus vir jou en my. As jy nou in 'n storm is, verwag jou uitkoms. As jy nou in 'n storm is, as jy nou op 'n moeilike plek is en jy verstaan nie hoekom goed nou gebeur nie, verwag dat Jesus op pad is. Verwag dat jou uitkoms op pad is. As jy nie werk het nie. Hoef jy jou werk verloor, verwag dat Jesus op pad is. Verwag dat die genesing op pad is, die gesag op pad is, die krag van God dat jy kan getuig van God se goedheid omdat hy vir jou 'n nuwe werk gegee het. As verhoudings in hierdie tyd dalk seer gekry het, daar storm, daar's bekleierery, daar's woede tussen mekaar, dit is kraprogte tussen mekaar, weet net Jesus is op pad. Jesus is op pad. Jesus maak hierdie twee mans vry. Nie net is hulle fisies gesond nie, maar hy gee vir hulle nuwe klere. Hy gee vir hulle nuwe klere. Maar hier staan almal om hulle en sê Jesus, ons wil hê jy moet weggaan, ons wil hê jy moet weggaan. En so sê Jesus: "Wel, ek gaan respekteer as julle nie my hier wil hê nie, gaan ek nie nou hier bly nie." Jesus klim in die boot en dis iets vreemds wat nou hierso gebeur. Hier kom die mans en hulle vra Jesus: "Kan ons saam met u gaan?" Onthou, almal het hulle uitgegooi, almal het hulle weggestoot. Hulle is nie meer deel van die gemeenskap nie. Hulle is op hulle eie en so sê hulle ons wil saam met u gaan ons het ons het geen plek hiersonie en wat my verbaas het is Jesus sê die volgende nee nee jy kan absoluut nie nou saam met my kom nie maar wat jy wel nou kan doen is ek wil hê jy moet met dit wat met jou gebeur het wil ek hê jy moet gaan en jy moet vir almal gaan vertel by die huis wat ek vir jou gedoen het. Dit is so vreemd want hoekom sal Jesus nie vir hulle sê ja, kom, welkom, kom saam met my, laat ons weer op hierdie boot rit gaan nie? Neer. Want Jesus het geweet wat hulle doel is en hulle doel is is om die outoriteit van van God dit wat Jesus nou net vir hulle gedoen het met ander mense ook gaan deel. Nou, hoe waar raak hierdie storie vir jou en my? Hierdie moet jy nie mis nie. Hierdie is absoluut 'n profetiese woord. Wat ons hier lees is absoluut profeties vir wat Jesus vir jou en my gedoen het. En nou verstaan ek hoekom Matteus 2 mans gebruik het en nie 1 nie. Jy sien? Hier kom Jesus by hulle aan. Hulle is nie net boos en onrein van binne af nie van buite af ook. Hulle is tussen die varke. Onthou, jy het nie naby varke gekom as 'n Jood nie, dan is jy onrein verklaar. Jy het ook nie naby grafte gekom nie en jy het ook nie aan iemand gevat wat siek was nie en hulle was vol snye. So hierdie ouens was absoluut onrein in elke liewe manier en soos wat die storm Jesus ge geopen krag geopenbaar het in die storm, so is daar 'n storm in hulle. En Jesus sê vir hulle Ek gaan julle vrymaak. En dit is absoluut profeties wat Jesus self kom doen het. Wat het Jesus vir jou en my kom doen? Jesus het ons plek kom vat en hy het kruis toe gegaan. Weet jy wat ons sien al die fliks en ons sien al die prentjies van waar Jesus stikkend is, net hang op die kruis vir jou en my? Wat sien ons? Jesus het 'n lappie. Alles is mooi toegemaak, maar ek kan jou beloof dat Jesus was gestroop van alles geweest. Hy het niks oor gehad om meer te gee nie. Hy was kaal op daai kruis geweest, vol snye, stikken en ons sonde het na hom toe gegaan. En hy was onrein, hy was tussen die grafte. Dit is wat Golgotha beteken. En hy het jou en my plek kom neem. Jy sien, daar was twee mans wat onrein en kaal was wat het op die kruis gebeur. Jesus en die twee mans tussen hom waar hy net uitgeroep het Here vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. En so het hy sy lewe gegee sodat ons nou vandag kan kom. Ons nou vandag kan kom en in hom glo en as ons in hom glo, kom leef daai selfde gees, die gees van oトoriteit wie God homself is in ons. En kyk wat gebeur. Hierdie is so mooi. Wat gebeur as ons hierdie gees in ons het? Ons het nou die oトoriteit van God. Luke 10, verse 19. Listen carefully. This is what he brought. I have given you authority that you now possess, that you now possess to tread on serpents and scorpions and the ability to exercise authority over all the powers of the enemy, Satan, and nothing will in any way harm you. hulle skaal maar nou is hulle vry en hy gee vir hulle klere en soos wat ja sê vir Christus gee hy vir ons 'n nuwe identiteit 'n nuwe menswees autoriteit wat hy homself gehad het en wat sê hy Hy sê vir die twee mans, gaan en gaan deel jou storie. Wat is die laaste ding voor ons Jesus gesien het opvaar het in die hemel? En wat het hy gesê? Gaan nou en gaan vertel vir almal die goeie nuus. En jy kan uitgaan met die autoriteit wat ek gehad het. Ek gee dit nou vir julle. Hierdie autoriteit, die genesingkrag van Jesus, die gesag van Jesus, die krag van Jesus, dit is nou in jou en my. Dit leef nou binne in ons. Ons kan ons omstandighede kyk. Ons kan na die bose kyk. Ons kan kyk na dit wat met ons gebeur en ons kan sê, jy het geen reg hierson nie. Jy moet gaan in Jesus naam, nie met my eie kragheid nie, maar absoluut And he says, "Authority what I know for my good." You he saw it my Galatians two, verse twenty. I have been crucified with Christ, and it is no long, longer I who live, but Christ lives in me, and the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me, and gave Himself. Abfu me. Ek wil eindig met 'n storie. Toe ek net skool klaar gemaak het, was ek in 'n die diensjaar gewees. En dit was 'n fenominale tyd geweest waar ek 2 jaar spandeer het waar ons skole bedien het en ons het ongelooflike wonderwerke gesien in daai tyd. Een van die aande wat ons besig was met die jeug, was omtrent so 400 kinders daar geweest, tieners. En een Man kom na my toe. Hy sê vir my, "Jean, ek wil hê jy moet asseblief vir my bid." Ek sê, "Dis reg." Ons loop toe af van die kinderkerk wat in 'n ander gebou was in ons stoksiel alleen en dit was nie wys van my nie want ek het vir niemand gesê waarheen ek gaan nie. Dis net ek en hy. Dis net ek en hy. En ons begin te bid en ek sien soos wat ons bid, begin hierdie persoon anders te, te reageer. Hy staan op en hy kyk my so in die oë, maar absoluut toe erken ek die boosheid en I sê vir my. Wa wat maak jy hier? Wie dink jy is jy? En op daai oomblik het ek 'n keuse gehad. En ek sê vir hom wel, ek is net gewone Jan, maar weet jy wie in my woon? Dit is Jesus homself, daai selfde gees en ek loop nou rond met daai selfde autoriteit. En ons is omtrent vir 'n halfuur besig met mekaar waar hy op en af hardloop en hy skree en hy gaan te kere. En op daai oomblik, ek het nog nie baie te doen gehad met iets soos dit nie. Ek het gedink dit is net iets wat ek kan fliek sien. Absoluut toe die man voor my staan is daar drie skaduwees agter en ek besef net dat hierdie nie normaal is nie. En ek sukkel net sukkel en ek sukkel en ek sukkel en, en ek voel dat ek nie genoeg outoriteit het om hierdie demoon uit hom uit te dryf nie en ek gaan toe op en ek roep my pastoor en hy kom en hy sien wat hy besig is om te doen en hy doen die volgende hy loop en hy sê die persoon se naam hy reageer nie hy sê weer die persoon se naam hy reageer nie en hy gaan en hy sê weer 'n derde keer sy naam en hy vat in sy arm en hy sê Dis nou tyd dat jy moet glo wat Jesus vir jou gedoen het en op daai oomblik manifesteer die gees en is uit daai persoon uit en daai persoon is vry en ek vra hom na die tyd wat het hier gebeur ek het vir so lank gestoei ek het dan gedink ek het die autoriteit hy sê vir my jaan weet jy wat dit is net liefde wat regtig die autoriteit binne in jou kan aktiveer ek het net gekom en ek het hom aangeraak deur liefde deur liefde en dit is Hoe Jesus na jou en my toe gekom het. Deur liefde want hy is liefde en hy wil hê dat jy moet weet vandag dat jy goed genoeg is, dat jy waardig is en dat jou fokus nie die varke moet wees wat jy nou net verloor het nie. Die fokus nie moet wees dat dit wat nou om jou aangaan. Of dit wat beslyte wat jy self gemaak het, nie. nee. Hy wil hê jy moet bewus wees van sy liefde. Dou meer ek en jy bewus raak van sy liefde, hoe meer gaan die autoriteit uitkom. Jy kan vandag in Jesus naam na jou omstandighede kyk en sê God has given me the authority to trample on serpents and on scorpions over all the powers of the enemy and by no means shall anything hurt me. Om daai vat weer daai grond terug wat die vyand in jou lewe gesteel het. Moenie toelaat dat hy grondgebied verlanger in jou lewe kry nie. Gaan en sê vyand, jy het geen jy het absoluut geen reg in my lewe nie. My finansies, my verhoudings, my werksplek en weet net. Want as jy in 'n storm is, Jesus is op pad. Jesus sien jou raak. Hy weet van jou pyn, hy weet van jou smart, hy weet van die mense wat jou gelos het. Hy weet van dit wat mense van jou sê. Maar wat hy oor jou sê, is soveel meer belangrik. Jy's geliefd. Jy's aanvaarbaar. Jy's goed genoeg. Jy kan dit doen. Hoekom? Want my gees is in jou. En dit is die shepherd tone wat Mattheus wil losmaak in ons vandag. En onthou hierdie shepherd stone, as jy dit speel en los, gaan dit vir altyd aanhou speel. Mag jy bewus raak van die shepherd tone in jou lewe wat God se autoriteit is. Maak jy elke oggend opstaan bewus van die autoriteit wat jy nou dra. Dis 'n groot verantwoordelikheid, maar dis 'n groot voordeel. Maak jy absoluut oortuig wees dat God jou gekies het dat jy kan rondloop met sy gees. Dat jy nou genesing het. Dat jy nou gesag het. Dat jy nou krag het in Jesus. Nou. Jy is gekies. Gaan uit en vertel vir almal jou storie. Net voor ek vir ons bid. Wat mooi is wat gebeur het is Jesus het in die boot geklim saam so met sy disipels die ander kant toe gegaan. Raai wat het er daai twee mans gaan doen? Hulle het in 10 dorpe ingegaan en het hulle storie vir almal vertel. Die volgende keer toe Jesus weer verskyn het op hulle toneel, wat het gebeur? 4000 mense het gewag vir Jesus se woord. 4000 mense het gewag vir Jesus se wonderwerke, Jesus se genesing, se gesag, se krag. Moenie dink jou storie, dit wat nou besig is om net jou te gebeur, is te klein om met ander mense te deel nie. Soos wat ek praat oor dit wat met my besig is om te beheer, dit wat met my gebeur het, so vind daar ook genesing plaas en miskien net miskien kan die ander mense wat jou storie hoor, ook na Jesus toe draai. Kom ek sluit vir ons af. Here help ons om nie te fokus op die varke, die besittings dit wat die wêreld vir ons kan gee nie Laat dit nie ons fokus wees nie, maar laat die fokus U wees. Laat die fokus mense wees. Laat ons nie reageer as ons deur moeilike tye gaan net oor dit wat met ons gebeur het nie, maar laat ons dieper vra: Here, wat is die doel hiermee? Wat wil U bereik deur hierdie? Here, waar kan ek weer grondgebied in my lewe wen want ek weet die vyand het gekom om te steel, te vernietig en te verwoes en dood te maak, maar ek weet Here dat U gekom het om lewe te gee lewe in oorvloed. So Here, spreek ons nou ons omstandighede aan waar daar genesing kort, waar daar mense is wat gesag moet, wat gesag kort in hulle werkplekke, in hulle huwelike en so praat ons nou Here ook in geloof dat wonderwerke van krag ook in ons lewe openbaar word sodat ons u autoriteit kan uitleef, sodat almal u kan sien. En Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy die tyd uitgekoop het om vandag se boodskap te luister. Ek wil net die volgende deel deel van om ons ouerheid uit te leef is ook om in ouerheid te gee. Gee vandag met die wete dat God gaan voorsien. Gaan vandag met die wete dat God jou nie gaan los nie. Gaan vandag met 'n blye en 'n oop hart. En staan reg. Want Jesus is oppad. Baie dankie vir jou bydraers en op die skerm gaan nou ons bank besonderhede opkom asook ons SnapScan kode en ons gaan jou vra om hierdie boodskap met almal te deel en ook as iets vir jou uitgestaan het in hierdie boodskap veral as jy gevoel het God het met jou gepraat in hierdie boodskap. As jy gevoel het en beleef het hoe God met jou gewerk het, deel dit ook asseblief met ons in die kommentaar gedeelte en ons sien jou volgende week weer hier. Totsiens.